Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingtyd. Dis Saterdag. Môre ons eredienste. Sorg dat jy dit nie mis nie. Skakel in YouTube, al daai plekke en volg saam met ons ons oploop na Goeie Vrydag, na Paasfees toe en die excitement daar rondom waarmee ons besig is. Ons woorde vandag, woorde by die kruis, is Jesus se woorde. Ons het nou lank, amper die hele week, ander mense se woorde gekyk. Jesus se woorde was, Jesus se antwoord aan die man aan die kruis aan sy kante was, ek verseker jou, vandag nog sal jy saam met my in die paradys wees. Lukas 23:43. Hier sien ons, nou jy onthou die storie, die een man het geskel, die ander man het sy sonde bely, die een man het gevra, Here dink aan my, die ander man het gevra, red my, en slegte motief, goeie motief, regte woorde, verkeerde hart, nee, jy kan gaan kyk na al daai goed, jy kan sê, Here red my, maar jy sê dit in verkeerde woorde, jy kan sê, Here vergewe my, maar jy bedoel dit met 'n verkeerde hart, dan werk dit nie. Jy kan sê, Here dink aan my, en jy doen dit met die regte hart, dan werk dit. Dis waarom daar's nie resepte in die kerkie, mense. Daar's nie resepte in die Bybel nie. Die Here kyk na jou hart, wat jy honger en dors en soek na in jou hart. Maar hier sê Jesus, ek verseker jou, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Hierdie is goddelike genade op steroids. Dis al wat ek het nie, ekskuus, ek het nie beter woorde daarvoor nie. Hierdie ou was nie 'n teoloog, hy was 'n krimineel. Hierdie ou was nie in kerk nie. Hierdie ou het sy hele lewe in selfsug geleef, rower, steel, moord, seergemaak, al hierdie goed. Genade, kruisgenade op steroids. Vandag red ek jou. Vandag gee ek vir jou vergifnis. Nou, waar het ons week begin? Ek wonder of jy kan onthou. Ons eerste woorde van Jesus was, Vader, vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Jy sien, alle sonde word gedoen in dwaasheid. Alle sonde word gedoen en jy verstaan nie die volle konsekwensies van jou sonde nie. En die week eindig met, ek kan jou vergewe vir daai dwaasheid. Ek kan vir jou genade gee vir jou dwaasheid. Moet net nie arrogant wees met my. Moet net nie, kan ek hy woord sê, cocky wees met my nie. Moet net nie, jy weet, houding hê met Jesus en God nie. Wees gebroken, wees nederig, skeer jou hart. En jy kan eindig met genade. Vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Die redding, die vertroue, die by die Vader, die intimiteit. So mens, ek wil vir jou bid. Vir jou hart. Nie altyd vir die regte woorde nie. Woorde is belangrik, ja, ons moet daaraan werk om mooi te bid, regte woorde is belangrik. Die Bybelwoorde, baie belangrik. Maar belangriker as regte woorde, is regte hart. Here, ek kom met my hele gebroke hart na U toe. En ek pleit vir genade. Ek weet nie altyd wat ek doen in my planne, my projekte, ek pleit vir genade. En sy goddelike genade op steroids is, ek red jou. Vandag stap jy 'n pad van intimiteit saam met my. Kom ek bid dit vir jou. Hemelse Vader, baie dankie vir die bewys van liefde op die kruis. Die groot impak van goddelike genade en vergifnis op die kruis. Here, die hele wêreld, die hele lewe speel eintlik af op baie paar uur op die kruis. Van sterk mense, arrogante mense, stemme in die lewe, alles wat met ons kan gebeur, die hele lewe speel af in daai paar ure op die kruis. Nederige mense, gebroke harte, kry redding. Dankie daarvoor, Here. Dankie dat U ons vergewe vir jare se swakheid, goed wat ons in dwaasheid gedoen het, goed wat ons nog steeds doen in dwaasheid. U vergewe ons as gevolg van Jesus se liefde op daardie kruis. Dankie daarvoor. Elke mens vandag wat in nederigheid kom, gaan 'n paradysdag hê. Gaan 'n dag hê van intimiteit met U en die Vader en die Heilige Gees. Nie oor ons dade nie, oor ons gebroke hart en U liefde en genade vir ons. Dankie in Jesus naam. Amen. Dankie liewe vriende. Sien jou weer môre. Onthou ons eredienste. Die Here seën jou. Trots geborg deur Evergreen Turf.